ons twee is 'n duine. So, en Atisa ook 'n duine so. Ja. Ja, en mama so, en my mama ook en my pap en my mama se duine. So. Ja, is ook 'n duine so. Ons gevrou. Wow. Ons vrek vir my ma. Ons gaan voorstel. Au! Ja, dan sy is een bokkie. Hy is een klein dinosaur. Ons moet die hom eet, Oskar. Hy is ook groot. Ons is groot hier. Sit op my skoot, dan braai hy. Dan is my dinosaur. Dan is af. Ek neem julle af, my aapie. Ek neem foto's van julle. Dit is so mooi aand, nê? Nee. Daar's niemand nie en is so stil en die water is so plat. Daar's niks wind nie. Daar's niks wind. Julle moet kyk vir die visse. Julle moet kyk as daar nie visse spring nie. Is jou voete vuil, Gustav? Ja, voel water. En ons is seekatokke.